skoenlappers, ondersteuning en vulnerability. Een van my artikels op my bucketlist is om die name van skoenlappers te leer ken. So ek is op 'n aktiewe missie om 'n hele paar skoenlappers se name te leer ken. Job 35 vers 9 tot 12 van die Message Bible. When God sets out, the entire creation is a science room, using birds and bees to teach wisdom. Hoe mooi is dit? So elke gedeelte van die natuur is daarom vir ons iets te leer. En my leerklasie is skoenlappers. Ek het al van tevore in die Jan Frederik video gepraat oor my vriend die natuurbewaarder. So toets ek toe sy kennis op skoenlappers en ek stuur vir hom die foto van die skoenlapper wat ek gesien het. En hy identifiseer die skoenlapper. Maar weer eens doen hy meer, net soos die Jan Frederik geval. Het jy ook sulke mense wat meer wil help in jou lewe as dit wat jy van hulle verwag? Hy stel voor ek maak 'n video daarvan. Salig om bewus dat dit al reeds my dieper plan is om 'n video te maak. Dit is ondersteuning en vriendskap op die next level. Nie net help by my om die identifisering van die pragtige klein skoenlapper te maak nie. Die naam van die blou skoenlapper is die blou lucerne. Hy stuur ook vir my inligting oor hoe ek hierdie nuwe brokkie inligting kan omdraai in 'n video. Is daar skoenlappers in die Bybel? Nee. Maar dan word twee keer verwys na die proses van 'n skoenlapper. So ek glo ons kan baie leer van skoenlappers. Die Griekse woord vir die verandering wat ondergaan word met 'n skoenlapper is metamorfe. En die woord word twee keer gebruik in die Nuwe Testament. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. Romans 12 verse 2. But we all, with unveiled face, beholding as in a mirror the glory of God, are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord. 2 Corinthians 3 verse 18. Net soos die skoenlappers eers van 'n wurmpie verander in 'n kokon ingaan en dan daaruit klim as 'n pragtige skoenlapper, so het elke aspek, elke trauma in jou lewe, ook die potensiaal om die pragtige skoenlapper in jou wakker te maak. Elke situasie in jou lewe het die potensiaal om jou te vat deur die journey of die reis van suffering, struggle, overcoming. So gee jou dramas en traumas vir God, sodat God dit kan verander in 'n pragtige skoenlapper oomblik. So gereeld ontmoet ons mense wat nog leeg is, want hulle lewe nog steeds in suffering. Hulle is nie bereid om oor te stap na die kokonnetjie toe nie. Hierdie toneel in Under the Tuscan Sun sê dit vir my so mooi. Can we please just talk about the baby? I think you're in danger. Of? Of never recovering. You know when you come across one of those empty shell people and you think, what the hell happened to you? Well, there came a time in each one of those lives where they were standing at a crossroads. Crossroads. So Oprah. Some place where they had to decide to turn left or right. This is no time to be a chicken shit, Francis. I'm not being a chicken shit, Patty. I'm not. Okay, just promise me you'll think about it. I'll think about it. Okay. So mag ons elkeen ook so 'n vriend of vriendin kry, wat ons sal druk om in te gaan in daardie kokonnetjie, om net deur die trauma en drama te verwerk. En dan die tweede gedeelte van die skoenlapper, is die verskil tussen die oop en toe skoenlapper. Hier is 'n foto. Kyk hoe vaal en oninteressant lyk die skoenlapper terwyl dit toe is. Maar wanneer die skoenlapper oopmaak, kyk hoe pragtig en mooi lyk die skoenlapper. En ek glo dit so met ons. Wanneer ons ons emosies wegsteek en toemaak, is ons net nog 'n gesig. Net nog 'n gewone vaal skoenlapper. Maar dit is juis op die oomblik wanneer ons vir onsself die toestemming gee om te skyn, om onsself te wees,
om nie te kon film nie. Nie wanneer ons ware skoonheid uitkom. Die wêreld het genoeg vaal en wit swart skoenlappers. Gee jouself vandag die toestemming om oop te maak, om vir die wêreld te wys. Hier is ek. En met mooiheid, die skoonheid wat begin sigbaar is vir die wêreld, gaan ons baie meer aandag verkry van ander mense af. Sommige kere gaan daar predatore ook wees, maar ander mense, soos ek byvoorbeeld, gaan stop en 'n foto neem. Jou skoonheid deel met ander mense. Mense sal met jou begin braak, met God braak. Ek kan jou vir God prys omdat hy jou so pragtig en kosbaar gemaak het. Maar is weer eens 'n besluit wat ons moet neem. Eerstens, gaan ek 'n wurmpie bly? Of gaan ek 'n kokon soek? En gaan ek wegkry by God vir daardie metamorfe, vir daardie volkome veranderings? En tweedens, gaan ek na my metamorfe vir die wêreld wys hoe pragtig, perfek en beeldskoon God my gemaak het? Op 'n laaste noot, ek het 'n onlangse video reeks gemaak met 'n pragtige tienerdogter waar sy vertel dat elke keer wanneer sy 'n skoenlapper sien, weet sy God is naby haar. En het jy al opgetel hoeveel Christelike flieks is gemaak met 'n skoenlapper wat iewers rondwapper? So wat as skoenlappers werklik engele is van God? Hoe sal ons weet? Maar jy kan dalk ook soos hierdie pragtige tienerdogter ook net bid: God, wys my u teenwoordigheid. Stuur vandag vir my 'n skoenlapper.